Hallo, ek is 'n onderwysstudent. Ek is tans 4de jaar. So hooplik die volgende jaar het ek my eie klas waar ek elke dag nuwe dinge kan leer. Maar ek het intussen besluit om 'n blog te begin omdat ek by verskeie mense gehoor het dat die eerste jaar van onderwys regtig besig is en altyd weet of jy kom of gaan nie. So ek het besluit met hierdie blog wil ek idees deel met ander mense wat ek voel 'n goeie klaskamer behoort te hê en websites met lekker aktiwiteite wat die lewe vir 'n onderwyser baie makliker kan maak en artikels wat interessant is en al sulke goed wat regtig net kan help om die leerders in jou klas se leer te bevorder en dit vir hulle en ook vir jouself so maklik as moontlik te maak. So ek gaan nou vandag bietjie deur my blog vir julle rondvat, wys wat ek gedoen het en hoekom ek dit gedoen het. So ja, kyk maar net saam met my. Kijk, eerstens het ek 'n naam gekies vir my blog en ek het gekies van soon to be teacher. Ek het gedink dit kan nogals goed klink aangesien ek een van jou onderwysers gewees, maar ek is nog nie daar nie, so amper. Dan het ek hier onder my opskrif net 'n bietjie beskrywing van myself gegee, wat ek is, wat ek doen en ook hoekom ek hierdie blog begin het en dat ek die mense half ingenooi het om deel te word van my blog. As hulle opinies belewer oor iets wat ek gepost het, is hulle meer as welkom en ek sal eintlik baie verwelkom om ek van ander mense te hoor en hulle idees en wat hulle van sekere goed dink wat ek gepost het. Die keuse hoekom ek juist so hierdie design en layout gekies het is omdat ek voel die ligblou en die liggroen is baie neutrale kleure en in 'n klaskamer is dit gewone kleure wat onderwysers die mure verf aangesien dit leer baie kan bevorder en ek het net gedink die grasies wat uitkom dui op 'n nuwe begin en so is my lewe ook van volgende jaar af nie, aangesien ek 'n nuwe onderwyser gaan wees. En dan het ek besluit op hierdie goedjies wat so wegwaai, omdat ons het elke liewe dag, as 'n onderwyser het jy elke dag kinders in jou klas en aan die einde van die dag dan gaan hulle weer weg. Maar tog wil jy hulle nie net so wegblaas nie, jy wil hulle wegstuur met die nodige kennis en vaardighede wat hulle nodig het in die lewe. En dit was al vir my simbolies van onderwyser om hulle vas te hou op die regte tyd dan waar die kindertjies tog uit jou klas uit en gaan hulle aan met verdere dinge. Die gehoor waarop ek besluit het vir my blog is spesifiek onderwysers wat tans al skool gee dan ook ander medestudente wat nog besig is om te swat om onderwysers te word. Selfs ook ouers wat oulike idees het wat hulle voel onderwyser in die klas moet gebruik. My blog is eintlik baie oop vir verskeie mense omdat ek graag idees sal wil hê van ander mense en sal wil hoor wat die mense dink van my idees en daarom het ek besluit om dit nie net spesifiek op 'n spesifieke vak te rig of op net onderwysers of net studente nie, maar ek het dit eerder half oopgemaak sodat daar 'n spasie is vir almal om in te kom en almal kan hulle mening gee en hulle opinies lig sodat ek ook uit dit wat hulle sê kan leer en so ook my voorbereiding vir volgende jaar kan aanpas. Die artikels wat ek op my blog gebruik het is baie divers en dit handel nie regtig spesifiek oor een tema nie. Dit is meer maar goeders wat ek wil onthou om volgende jaar in my klas te gebruik, websites wat ek graag weer sal wil gebruik, maar nie noodwendig iewers op 'n papier nie wil skryf nie, want ek weet ek gaan dit verloor. En hierdie is 'n ideale platform gewees om dit wel hierop te kan bære, sodat ander mense dit ook kan sien en as hulle idees daarvoor het of verder idees dan kan hulle dit altyd daar post en ek weet dis volgende jaar vinnig ek gaan weer op my blog en ek kry dit. So ja, my artikels is baie divers, dit handel maar oor klomp verskillende goeders en ek gaan gou 'n bietjie net daaroor ook praat. My eerste post was eenvoudig net 'n foto gewees van 'n quote wat Einstein gesê het vir onderwysers. Hierdie was maar net om hierdie blog journey van my te begin en dit is maar net, ja, dit verduidelik hoe ek ook voel oor onderwysers, wat ek dink van onderwysers en dit was nou nie regtig of kindige post of so iets en dis net iets wat ek baie graag altyd sal wil onthou en dis juist hoekom ek dit hier gepost het. Dan het ek verder ook goed gepost soos hier's 'n storie op wat ek gekry het terwyl ek op die internet was en dis nie regtig 'n opvoedkundige storie nie, maar dis iets wat iemand geskryf het oor 'n kind en die verhouding wat hy en sy juffrou met mekaar gehad het en hoe sy hom so positief beïnvloed het dat dit my hart net so verbly het om te dink dat ons het die moontlikheid om dit in kinders se lewens eendag toe te pas, sodat ek net
altyd aan hierdie storie kan vasgly en dit weer en weer kan gaan lees as ek volgende jaar dalk moedeloos is en ja, ek dink dit is net iets wat my altyd aan die gang sal kan hou. Ek het dan verder ook goed gepost oor soos ons het by die universiteit 'n broodjie dag wat ons broodjies maak vir minder bevoorregte kinders. Hier is ook maar net iets wat ek hier gepost het omdat ek sal wil onthou hoekom ek dit hier gepost het en dat ek volgende jaar sal onthou wat ons dit gedoen het en dat ek ook met so iets miskien by die skool sal aangaan en vir minder bevoorregte kinders daar broodjies sal maak of selfs nog kleiner, net om te weet dat hulle weet dat daar is iemand vir hulle. Verder het ek dan nou artikels gepost oor 'n online kursus wat ek self gevolg het by die universiteit oor wiskunde wat vir my so baie beteken het. Ek dink dit het my oë regtig nuut oopgemaak oor hoe ek die vak sien en hoe ek dit vir kinders eendag gaan aanbied. Dan het ek ook artikels gepost oor websites wat ek gekry het terwyl ek op die internet was, wat aktiwiteite het en worksheets het en net so baie goed wat jy in jou klas kan gebruik. Verder het ek ook video's gepost wat ook vir jou idees gee om wiskunde te vir die klas fun te maak en opwindend, sodat hulle net ook leer, maar nog steeds sal leer op 'n manier wat vir hulle lekker is, want ons is so geneig om klas te gee op 'n manier wat so vervelig en eentonig is, dat ja, die video's en websites wat ek hier op gepost het, is net om klas net lekker en fun vir almal te maak. Die meeste inligting wat ek gekry het, wat ek op my blog gepost het, is wat, terwyl ek op die rekenaar rond gesnuffel het vir take wat miskien of, ja, dit was maar als internetwerk, soos byvoorbeeld hierdie website wat sê Super Teacher, het ek gekry terwyl ek op die internet besig was vir 'n taak wat ek nou ingehandig het, waar ek 'n lesplan moes doen, en ek het op hierdie afgekom en ek het bietjie daardeur gewerk en ek gedink, wow, hierdie is 'n baie goeie website om te hê vir volgende jaar, en toe besluit ek om dit hier op te post, met ook voordele en nadele wat ek gedink het 'n onderwyser eintlik sal van hou om te lees voor sy of hy die website gebruik, dat hy weet, okay, dit kan ek kry, dit kan ek nie kry nie. En dan verder het ek ook van ander mense se bloggie opgepraat, dit is ook vir my, ek het gevoel, dit is ook iets om te lees, omdat dit 'n onderwyser is wat al klaar reeds baie jare in die onderwys is, en dit is 'n inspirasie vir enige onderwyseres, of vir jou onderwyseres, om so iets te lees en te sien, maar daar is baie hoop vir die skole van vandag. Verder het ek dan nou nog ander websites hier opgepost, wat jy ook aktiwiteite kan kry en jou eie worksheets uitwerk. En dan het ek ook gekry van wiskunde wat jy in die klas kan opplakke, jy kan miskien 'n groot poster daarvan maak, en dit is moeilike terme wat die kinders elke dag mee sukkel, wat dit net vir hulle soveel makliker ook kan maak. My persoonlikheid in hierdie blog het ek uitgebring met die manier hoe die hele blog lyk. Ek hou van eenvoudig en plain, dis waarom ek besluit het op die plain agtergrond die hele tyd, en die skrif is die hele tyd dieselfde, want ek voel net, vir kinders ook, is dit beter om, laat hulle weet wat jy van hulle verwag, en wat jy van hulle wil hê, en dis ook hoe ek daarvan hou, dit is hoekom ek dit juist so gedoen het, om 'n bietjie 'n deel van my persoonlikheid ook te wys, van wat ek van hou, en wat ek van hou om dinge te laat lyk, en dat dit net lekker maklik is om by alles uit te kom, sodat dit net vir almal gebruikersvriendelik kan wees. Dan moes ek ook een tool of 'n website of 'n blog of so iets gekritiek het op hierdie blog, en ek het juist besluit op 'n opvoedkundige website waar jy kan aktiwiteite kry en so, en dit is hierdie blog of hierdie website van Super Teachers Worksheets. Nou, ek het persoonlik baie van dit gehou. Ek het dit gekies omdat ek dink daar's al die vakke op, daar's van wiskunde, daar's lees en skryf, spelling, hoe om taalkonstruksies te doen, wetenskap, daar's verskillende brain teasers en soveel meer daarop wat die onderwysers kan gebruik, en ek het juist hierdie tool gekies, omdat dit so baie verskeidenheid het, dat ek dink baie onderwysers kan die uit baat vind en dit gebruik. Dit is hoekom ek besluit het om dit te kies, omdat dit nie net iets is wat net wiskunde mense of net wetenskap mense kan gebruik nie, maar
iets wat almal kan gebruik, en ek het dit op die internet gekry, en van toe af was ek soos baie keer op die website, want ek dink nie dit is een van die bestes wat ek nog gekry het, met die aktiwiteite wat jy kan doen, die speletjies wat jy daarop kan speel, en die meeste van die goeders is ook verniet, ons wel 'n deel wat jy nie betaal nie, maar jy moet registreer om te kan download, maar dit vat so vinnig en so min van jou tyd, dat ek dink dit is definitief die moeite werd om dit te doen. Op die blog het ek ook met ander mense geïnteract, ek het die mense in die begin uitgenooi om wel op my goeders te comment, of hulle opinies te lewer, en dan het ek ook so gou as moontlik wat ek kan gaan terug antwoord wanneer iemand vir my iets gesê het, en dit was gewoonlik maar in die vorm van 'n vinnige sinnetjie, of net 'n vinnige response op wat hulle gesê het. Byvoorbeeld hierso by How to Learn Math, waar het ek gepraat van 'n online kursus wat ek gedoen het, en ek het die description van die kursus en alles daarop gepost, en dit mense wat my blog gelees het vir my daarop gepost, om te sê wat hulle van dit gedink het, en ek het dadelik vir hulle gaan terugrespond, of gaan terug sê dat ek hulle goeders waardeer, wat hulle vir my gesê het, soos daar's byvoorbeeld wat die persoon sê, en die soos wat ek terugstuur, en dis ook die ander persoon, en ook my antwoord op dit wat sy gesê het. So ja, die blog is ook dit is baie lekker, omdat dit so maklik beskikbaar is vir almal met internet toegang, dat jy so maklik net kan interact met mense om jou, selfs mense in ander lande, en dit maak die wêreld net soveel wyer, omdat jy soveel meer idees van klomp verskillende tipe mense kan kry, en almal van ons verskil, en dit maak dit net so makliker om met mense te praat oor of oor goed wat hulle dieselfde oor voel as wat jy oor voel. Ek gaan net gou weer terug gaan tot by die begin van die blog. Om dinge makliker te maak vir wanneer iemand iets soek, het ek ook die labels hier aan die kant van die blog, hierso wat by elke post wat ek gemaak het, dan kies jy net spesifieke woorde waaroor dit gaan, en op die einde kom al die labels hierso, en later dan kan ek net gaan, en ek kan net klik op een van die labels, en alles wat ek daaroor gepost het, kom op. So ook die, wat als die op was, jy kan net op 'n artikel klik, en jy gaan dadelik so toe gaan, want dit is so maklik en gebruikersvriendelik vir enige iemand wil. Gedurende hierdie kort kursus het ek regtig geleer wat so groot impak digitale apparate en digitale literasie op 'n skool en op 'n leerder en op 'n onderwyser kan hê. Ek het regtig besef dat daar soveel moontlikhede is daar buite om 'n klaskamer soveel meer interessant te maak is, en die onderwyser wat net eenvoudig voor die klas staan en werk verduidelik, aan die einde van die lesse werkwoord uitdeel of 'n werkwoord in die handboek gee om te doen. Dit is soveel makliker, jy kan die leerders huis toe stuur, en hulle kan fisies op hulle eie rekenaar gaan sit en dit doen, indien dit moontlik is in die gemeenskap waar jy skool gee. So hierdie kort kursus van die digital literacy het my regtig laat besef dat om 'n onderwyser in die 21ste eeu te wees is regtig 'n groot voorreg, en daar is soveel moontlikhede om onderrig en leer net soveel meer interessant en effektief te kan maak vir al die leerders daar buite. En ek dink die kursus kan enige tyd aanbeveel word, en ek persoonlik sal dit enige tyd aanbeveel vir enige van my medestudente. Ek dink dit kan regtig jou loopbaan 'n groot hupstoot gee, omdat ek volgende jaar kan na skool toe gaan, en ek weet al die goed wat ek geleer het hier, en ek dink ek gaan die leerders net soveel makliker kan onderrig in die klas, en die werk net vir hulle soveel meer interessant kan maak. So ek is vas oortuig dat hierdie kursus my gehelp het om die beste 21ste eeu onderwyseres te word wat ek kan word.